ek het iewers gelees dat worry is soos om in 'n rocking chair te sit. It keeps you busy, but it gets you nowhere. Kom eens, as jy vir my 6 jaar gelede gevra het of ek happy is, of ek eindelijk môre wil sien, of ek volgende jaar wil sien, sê ek, oh shit, nou. Dit is 'n baie, baie slegte plek om te wees. Ek het eers 'n smile nie. Die lewe was haastig. Dis hoekom. Jy gaan vinnig deur die lewe en jy kyk dit mis. Jy luister dit mis. Jy voel dit mis. Jy raak afgesnomp, want jy is haastig. Het ek gegaan en opgelet, wat is die stand van die maan? Het dit regtig vir my saak gemaak of het winter, somer, herfs of lente is? Daar was nie tyd vir dit nie. Moet die mens nie miskien die lewe kyk deur die oë van 'n kind nie? Daar soos elke dag iets nuuts om te ontdek. Wat voed jou siel? As small things nie jou siel gaan voed nie, wat gaan? Mense is hard, hard, hard. Mense is hard op mekaar, mense is hard op hulle self. Sagkens. Ons kan almal doen daarmee. As jy voel jy het 10 minute selftyd nodig om net te sit en te ontspan, hoekom nie? Mens het die reg om te gaan en in jouself te belê. 'n halfuur in 'n dag. Miskien vat jy daai halfuur en jy gaan stap in die veld. Of jy jou nou in die kamer gaan toesluit en op die bed lê en 'n boek lees, of vir jou 'n spul krye in die bad gaan gooi en daar lê souk. Daai tyd van whatever it is net vir jou. Vergeet die e-mails, vergeet die telefoon. My lewenskwaliteit, my gesondheid, baie verbeter. Net oor dinge rustiger doen. Daai klein bietjie. Doen jouself 'n guns en wees net 'n bietjie sag met jouself. So ja, lewe is eintlik beautiful. Maar ek leer nog steeds. Begin leer om met myself sagter te wees. Thank you.
to all of you who have contributed, for those of you who've shared our films, for those of you who have written our comments. This journey is just beginning. And we've put a Patreon link below our films, so if you would like to continue to support us, we'd love for you to donate below. Thanks so much.